Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Opregte belydenis noodsaaklik. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. 1 Johannes hoofstuk 1 vers 9. Die apostel sê, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Jakobus hoofstuk 5 vers 16. Bely julle sondes aan God, wat alleen hulle kan vergewe, en julle oortredings teenoor mekaar. As jy aanstoot gegee het aan jou vriend of naaste, moet jy jou oortreding erken en dit is sy plig om jou vrylik te vergewe. Dan moet jy die vergifnis van God soek, want die broer wat jy seer gemaak het, is die eiendom van God, en deur hom seer te maak, het jy teen sy Skepper gesondig. Ware belydenis is altyd van 'n spesifieke aard en erken spesifieke sondes. Hulle kan van so 'n aard wees dat hulle slegs voor God gebring moet word. Hulle kan oortredings wees wat bely moet word aan individue wat daardeur leed gelei het, of hulle mag van 'n openbare aard wees en moet dan in die openbaar bely word. Maar alle belydenis moet definitief en ter sake wees en die einste sondes erken waaraan jy skuldig is. Baie belydenisse moet nooit in die aanhoor van sterflinge geuiter word nie, want die resultaat is dit wat die beperkte oordeel van eindige wesens nie voorsien nie. God sal beter verheerlik word as ons die geheime, ingebore korrupsie van die hart aan Jesus alleen bely, as wat ons die hoeke daarvan oopmaak vir die eindige, dwalende mens wat nie regverdig kan oordeel, tensy sy hart voortdurend met die Gees van God deurdrenk is nie. Moenie die storie wat God alleen behoort te hoor, in menslike ore uitstort nie. Die belydenis wat die uitstorting van die innerlike siel is, vind sy weg na die God van oneindige medelee. Jou sondes mag soos berge voor jou wees, maar as jy jou hart verneder en jou sondes bely, en vertrou op die verdienste van 'n gekruisigde en opgestane verlosser, sal hy vergewe en jou van alle ongeregtigheid reinig. Geer die volheid van die genade van Christus. Laat jou hart gevul word met 'n intense verlange na sy geregtigheid.